Vryheid is nie fantasie nie. Dit word gebou in 2 ure per dag. Die is om pensionarisse te wys daar is 'n moontlikheid om finansiële vryheid te kry later in die lewe met net 2 ure 'n dag. Toe ek na my pensioen gekyk het, was dit nie genoeg vir my om af te tree nie. Daarom het ek my aanlyn besigheid begin en so het ek 'n inkomste gebou om my pensioen aan te vul. Ek moet net 2 ure 'n dag werk. Ek kry 'n 100% profijt en ek verdien in dollars. Dit het my hele lewe verander. Stadig het elke klein stappie gehelp om my vertroue te bou en my inkomste te bou. En nou kan ek lewe met vryheid om my lewe te geniet. Ek het gegaan van vasgevange en beperk na onafhanklik en vry. En dit wys jou net, jy's nooit te oud om iets nuuts te begin nie. Sal jy vir jouself 2 ure per dag gee om jou vryheid te bou? Kommentaar vryheid en ek stuur vir jou al die inligting.